In en om Tuinroete word met trots geborg deur Dynamis Properties. Break, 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 break it down. Ons kuier weer by Joanita van Dynamis Eiendomme. En wat is verskillend met hierdie ene, Janita? Dis 'n pragtige luukse penthouse op die heel boonste vloer. Pragtige see-uitsig en kom ek gaan wys vir jou. Let's do this. Dis die sesde vloer, né? Dis Sesde vloer, Oh. heel boonste vloer. Wow. Baie oop spasie hier, né? Ja, dis 'n pragtige kuier area. En 'n dubbel volume. Ceiling is dan vir my ook 'n baie baie beïndruk. En ons kombuis mooi oop, Kombuis, alles mooi oop. nodig hier so. En Plant. waar was ons skottelgoedjies? Ah, okay. Hy is Aparte. apart, né? En dan ook nie net dit nie, 'n lekker instap. Ag, spens. Ja, laat jy al jou nonsens iewers kan bære, né? Ja. Altyd 'n goeie plan. Lekker genoeg plek vir alles, so kombuis baie suksesvol. Gaan ons maar, ons begin maar onder, ons doen al ons. Ek sien al hierdie meubels hier so, hier bly nog mense hier so. Hulle is nog, hulle Ja, los dit nie agter nie. Hulle gaan dit agterlos. Dit is ingesluit by die eiendom se verkoopprys. Nou ja, toe die volgende ou hoef nou nie eers te huil daaroor nie. O, Jonita, en jy bring my na al hierdie toe met hierdie. Dis nou eintlik nog 'n beter een as die laaste een, nê? Nee. Pragtige uitsig op die strand. Ek is Wat mal meer oor wil 'n hierdie mens hê? sitplek. En ek sien ons het 'n kaggel ook hier in die. Ja, Hulle is dis 'n- nogal lief vir hulle vuur maak goed op, maar nog Vuur maak. steeds, nê? Ja. Ons sal nooit wegkom van dit nie, maar dis heerlik in die winter. O, oh, dis dan maar 'n lieflike lig vertrek. Ag, dit is darem maar 'n mooi dag, mooi alles. Maar dis pragtig. Dis so En 'n mens kan hom mooi ook ding. oop skuif tot teen daai muur. En kan hy dit nog doen? Daar's hy. Okay. Okay. Net Vir ons gou-gou hier heerlike afkyk. somerdae. O, hier elke slaapkamer sien ek het ook sy stoepietjie bo, né? Ja. Jonita, hoe is die slaapkamers geleë? Ons het 3 slaapkamers waarvan die hoofslaapkamer op die onderste vlak is en die ander 2 gastekamers op die boonste vlak. OK, so ons begin maar sommer onder. Kyk Ja. sommer na die een eerste. Ah, dis nou my grootte slaapkamer hier. Lieflik. Ja. Lieflik, lekker groot en ruim. Baie mooi Pragtige see-uitsig. uitsigte weer. Word dit baie winderig? Nou, dit word maar by julle ook vreeslik winderig met tye, né? Ja, ek Die wat hulle die stoepe ook maar toebou vir dit. Ja. Want dit kan ook maar 'n probleem wees. Probleem As jy raak. hoog sit, dan vang die wind jou die ergste. En is ons aan suite is hierdie kant toe, né? Ek Badkamer moet gou en kyk. jou aantrekkamer aan daai kant. O, hier is ook 'n ordentlike groot aantrekkamer. Dis 'n Mens wil groot- en darm, jy wil darm kan draai. Kan draai en Oh, groot lekker, baie pakplek. Baie pakplek. Ja. Ons net gou loer hier so, hoe lyk dit hier? Ook 'n pragtige mooi netjiese badkamertjie. Baie mooi netjies. Die badkamer, volledige badkamer, weer 'n his en hers. Hier, né? Baie pakplek. Ek wonder wat sit hulle alles daar. Ons vra maar nie. Alles is weer mooi netjies op sy regte plek en mens kan altyd 'n lekker lewe maak hier, né? Ja. Slaapkamers bo. Ons gaan 'n bietjie Slaapkamers is bo. Okay. Ag, hierdie rowwe muur is vir my Ja, ook daar die maar 'n sand- mooi afwerking, né? Pragtig. Ja. En hier is ook 'n lekker huisbak hierso wat jy met gemak van die vloere kan opbeweeg boontoe. So ons kan oud word hier. ons kan En hier is een van die stoepies nou wat nie toegebou is wat nie toegebou is nie. Ja, is baie nice. Dis 'n lekker privaat balkonnetjie. En dis nou lekker kinderkamer kan ook wees, En né? 'n Met die kinderkamer. enkelbedjies. En jy moet hierdie badkamer sien. Jy ken al klaar my badkamer issues, né? Ooh, vergeet die view. Kyk hier. Ag, is dit nie lekker nie? My droombad nog altyd om jou jacuzzi in jou bad In jou bad hê en met hierdie uitsig. Ag, en 'n lekker ja. kopstuk vir 'n lekker boek terwyl jy vir die Ja, see nee, ja nee. Weer eens my hoekie daai. Kyk hierdie groot stoep, Janita. Dis 'n lieflike kuierarea. Daar's jou eie Met 'n kombuisietjie hier bo. Kombuisietjie bo, so dis 'n lekker ontspanning, klein kitchenette wat 'n mens sommer buitekant 'n En dan braai doen kan mens jou maak. TV hier en jy kan jou rugby hier doen en jy kan lekker partytjie hou hier. Alles Dis op 'n een plek. lieflike spasie, né? Ja. So klein entertainment areaatjie hierbo. En hierdie is ons laaste slaapkamer. Dit is ons laaste slaapkamer, die derde. En hy het ook sy ensuite. So almal van hulle is ensuite Ensuite badkamers. Och, dis ook 'n groot plus, né? En elkeen van hulle het dan ook nou 'n skuifdeur wat nou 'n balkon Hierdie is toe lei. 'n fantastiese lekker ou groot balkon. Kyk hierdie mooi Mensig. fantastiese view. Ag, dit bly maar wonderlike eiendomme hier, né? En o, die mosaïek in die badkamer. Kyk net hoe beautiful is dit ook. O, hier is ook pragtig. Kyk al die teeltjies oral. 'n Meisie kan sien Jy en haar kan stortjie doen. Ag, weet jy, dis sulke klein oomblikies wat elke eiendom Spesiaal sy maak, plekkie gee, né? Ja. Ag, ek is mal oor hierdie rowwe teëls. Dit maak dit net so. En hierdie groter stoep die kant, hoe werk dit? Dit werk van hierdie slaapkamer het dan 'n deur aan daai kant ook, wat dit nou ideaal maak, want ons weet in die Kaap is bekend vir al sy winde en voorspelligheid. So Jy kan jou partytjie jy kan, ja, jy kan hom skuif. So wat ek kan, waar die wind ook al vandaan kom, jy kan die hele iewers stuk sit. stoep is deel van hierdie boonste gedeelte. Dis nou wat 'n penthouse 'n penthouse maak, hierdie hele boonste vloer. Ja. My maggies, né? Lekker om sulke plekke te sien. Regtig nou weer 'n inspirasie, né? Inspirasie. Wat ek van hierdie plekkie gehou het, Jonita, is dat hy is 'n bietjie anders, né? Hy is anders. Hier's bietjie vlakke en organiese teksture en ag, ek weet nie, dit was nou vir my 'n lekker kuiertjie hier met hom. Nou, En ideaal. natuurlik dat hy ook so verskriklik hoog sit, het mens Hoog natuurlik daai gevoel. Jy's by die strand. Daar's hy, in die jy strand. sien hom, jy leef hom. Janita, soos altyd, altyd 'n plesier om saam met jou te wees en ek lag altyd lekker saam met jou. So Baie dankie. vir al ons kykers tuis, dit was lekker om julle ook weer saam met ons te hê hier, tot 'n volgende keer. Totsiens.